Dis 'n nuwe jaar en ons nooi jou om by te bly met Nuus Nou. Donderdag aande met Nuus Nou TV op Kyknet en in die weekblad Nuus Nou wat elke Vrydag te koop is. Wat's die week nuus? Jy het die vakansie oorleef, al die braaivleis, bier en Kerspudding. Nou, of so sê vir al die vroue tydskrifte, is dit tyd om die vet af te skud. Jou klere is het stywer. Oral om jou is oorgewig mense. En die probleem word veral erger in Suid-Afrika. Ons eet ongesond en kry te min oefening. Intussen kos vetsug die belastingbetaler miljarde rande en laat 1 uit 6 Suid-Afrikaners die skaal kroon in die land van vetties. 12 jaar van vroeg opstaan vir klas, onderwysers, boeke en eksamens. Dan is jy matriek en dis eindeksamen. En daai gewag om te hoor jy's deur. Die uitslae van laas jaar se matriekeksamen lyk bietjie beter. 70,2% het geslaag. Vir party was daar blydskap, ander trane. Vir party wag studies, ander die arbeidsmark. Ons raad, geniet nou die ruskans voor die regte lewe begin. Die ANC is 100. Met vonkelwyn word die eeufees op Bloemfontein gevier. Maar daar is ook broedertwis, want vanjaar word nuwe leiers gekies. Dis tyd dat die ANC ophou staatmaak op sy bevrydingsrekord en op 100 jaar skouer aan die wiel sit om Suid-Afrika op koers te kry. Wanneer laas het jy gevlieg? Danksy opgeleide vlieëniers is dit meestal veilig. En danksy stralermotore. Hoe werk dit? Laat ons jou wys presies wat binne die engine gebeur. Die ontploffing, die draai van die turbine, die geweldige snelheid wat jou oor die hele land en wêreld heen neem. Sodat volgende keer wat jy vlieg, jy weet hoe dit werk. Nuus, mense, sake en leefstyl. Bly by met Nuus Nou, die tydskrif vir besige mense. Nou te koop.